twee werelde, ek's lief vir jou. Is dit nie 'n liedjie nie? Nee, daar is 'n verkeerde een. Nou moet ek eers hoor, ek het 'n gas in die ateljee vir die heel eerste keer, maar hy moet eers vir my sê toets 1-2. Toets 1-2, ek sit ver genoeg van jou af. Ek dink hierdie is mic 4 of 5. Ek gaan op die radio uit. Praat jy? Hallo, hallo. Ek hoor jou. François van Rensburg. Almal gaan, hoe het julle nou 'n gas op die groot debat? Julle is al so... Jy is ook 'n omroeper hier. Jy het 'n show 9 tot 12. Ek sit baie ver van jou af. My show is wel 12 tot 3 oor nie, maar jy is amper daar. Jy het daarom die wys van twee werelde baie goed begin. Ek moet sê, ek is impressed. Is jou show 12 tot 3? Nou, wie is dan 9 tot 12? Annelie is mos nou in so aan se plek, 9 tot 12. Ach, ja, ek probeer net. Sorry, Ruben, ek is jammer, ek het jou verwar daar met François. Oor die François, ons gaan net jou praat oor die radio, want ons gaan eers jou moet leer ken. So, sê nie, dit is waar jy groot geword het. Ek weet nie. Ons ken mekaar die regte. Ek is gebore in Bethal en 'n baie bekende radioomroeper wat sy naam ek nie sal noem nie, is ook gebore daar. So toe ek nogal nou die dag het uitgevind, toe dink ek, "Sjoe, Bethal is 'n klein plekkie as jy vir mense sê waar dit is. Ja. Jy gaan iewers in 'n slaggat verdwyn as jy daar verbyry vandag." Maar ek het toe groot geword in Standerton wat net 'n uur weg is van Bethal, ook in Mpumalanga, daar gaan jy ook in 'n slaggat verdwyn as jy daar ry. Ek het nou die dag voor lockdown nog by my ma gaan kuier en dinge gaan ongelukkig 'n bietjie uit in die agteruit in die platteland, maar ja, trots Standerton en ek voel daai Vaalrivier het my baie sterk gemaak vir die lewe wat voor lê. So ja, die Vaalrivier, ons is gewoond aan baie koue winters. Ja. Hierdie afgelope week in Pretoria was eintlik niks. Nee, verseker, want ek het altyd deur Bethal gery Ermelo toe. O ja. En Ermelo is net so koud. Ermelo is verskriklik koud. Daai hele area. Maar jy het mos 'n huisie in Clarence, so jy skrik vir niks. Ja, glad nie. Ek klink dis een van die ryk omroepers nou. Ja, François, nou die radio droom, maar nie dit nie. Jy's bedrywig, jy's baie talentvol. Jy kon of 'n boring lewe gehad het. Waar het jy nou besef wat jy nou voel van die sing en bietjie drama en goeters? Waar raai jy ding ingeskop? Ek het nou die dag op 'n throwback foto afgekom waar my pa op die stoep sit en rapport lees en ek onthou altyd as hy nou die rapport lees het ek na die tyd die rapport gevat want ek hardop nuus begin lees en ek dink dis waar my liefde vir radio begin het. My ma het altyd radio in die huis aangehad, het altyd musiek in die huis gespeel en daai kombinasie van 'n bietjie nuus, 'n bietjie vermaak, 'n bietjie musiek, ek dink dit is wat my liefde vir radio en oor die algemeen musiek gekweek het al van 'n baie jong ouderdom af. Kyk, jy het nou jou pa opgebring en ons gaan nou praat oor twee werelde, maar wat gesê dat jy gaan spreek oor jou pa se dood. En dit wys jou dat mense ken. Ek was nou al hier, weet van ons kollegas regtig, weet ek dink miskien as ek partykeer 'n bietjie afgestom wat ek waai net of ek weet mes dink ek ken jy oggendmens, dis okay. Ja, maar soos wanneer dit gebeur in jou lewe? Hoe oud jy nou? Ek is nou 30, okay. Kan jy glo? Ek het Februarie 30 geword. Sjoe, ja nee, ek voel dit nie. Ek voel 21 regtig waar en hoop ek lyk dit nog. My pa is so 22 maande oorlede. Dit's amper en dit was interessant want jy het nou gepraat oor borskanker by mans. My pa het wat dindern darmkanker is hy mee gediagnoseer omtrent sê 2 jaar gelede en 5 maande later ons het uitgevind dadelik graad 5 ag 4 kanker en 5 maande later is hy oorlede. So dit was 'n baie harde en 'n moeilike pad en die liedjie Twee Werelde is definitief geïnspireer deur my pa se dood verseker want ek sing van die twee werelde. Kyk, ek wil nie eintlik sê waaroor dit gaan nie want miskien gaan dit vir iemand anders oor 'n verhouding wat skeef geloop het. Vir my gaan dit oor daai twee werelde of 'n wêreld tussen jou ou self en jou nuwe self, 'n wêreld waar jy was en 'n wêreld waarheen jy op pad is. Mens kan dit baie simbolies ook interpreteer. Mm. En dan ook jy skryf self, jy het hierdie saam met Joe Foster gedoen. Maar hoe skryf jy? Gitaar, klavier? Kyk nê, omdat ek hou van musiek en omdat ek lief is om my eie stories te vertel. Ek sal myself nou nie uitsit net as 'n sanger alleen nie, want dit is vir my 'n stokperdjie wat ek eintlik nogal ernstig opneem. Jy weet mos as 'n akteur of as 'n kreatiewe kunstenaar wil 'n mens 5 goed doen of 10 goed doen. So elke 3 of 5 of 6 maande dan het ek ietsie geskryf en dan dink ek, jy weet daai spaargeld, ek wil ten minste iets daarvoor kan wys en dan neem ek ietsie op. En Joe het baie naby my gebly die afgelope ruk en ons ken mekaar van vorige geleenthede af en toe dit die gesprek opgekom omdat hy ook 'n vervaardiger is en ek het vir hom gesê, hoorie, wil jy my nie bietjie help skaaf aan hierdie idee nie en toe dit eintlik maar voor lockdown al het ons die liedjie opgeneem en geskryf en is eintlik nogal snaaks want ek meen toe direk na die twee werelde ding ook met COVID-19 eintlik ook pos gevat. So ja, saam Joe Foster geskryf aan die liedjie. So nou in 'n vol album wanneer kom hy uit?
In 2020, ek weet nie, vooral, nee, ek gaan nie, ook nou nie een tour beskoop en gaan tour die land gaan plat toe nie, want my, soos jy weet, ek is maar radioomroeper, so vir my is het net lekker om te weet, as een liedjie op iTunes, mens kan een muziekvideo maak daarvan, iewers land het, iemand, twee mense in Clarence stream dalk die liedjie, en dan is ek gelukkig daarmee. Fantasties. En dan vind, ons gaan die liedjie bekendstel vanoggend, die by die groot ontbijt, die eerste keer die mense het gaan hoor op die radio TV, en dan vanmiddag, hoe laat word jou video by Marula Media bekendgestel? 3 uur op hulle online platform, dankie aan hulle ook, en dankie definitief. Aan jou. Nee, definitief, laat allemaal help, ek hou van dat het so uitgereik is vir een groot lot. Frans, ons sien uit om jou te hoor hier live op die groot ontbijt. Dankie Ornijn Elsa vir die gemeente. En onthou jou show is 12 tot 3. Ja. Groot FM 90.5. Ek gaan nog so'n bietjie vast by tot 12 uur vandag. Mense kan rettig stream, maar hy is ook een award-winning radio omroeper. Ja. Hy het al een paar toekenings gekry wat ek nog nie een gewen het nie.